Goeiemôre julle in en ommers. Almal wat vir my kyk. Hier so 'n ligte windjie wat waai, maar dit is so 'n mooi Weskusdag weer eens vandag dat ons net kan dankie sê vir die voorreg wat ons het om hier te bly. Nou ja, ek wil vir julle elkeen vandag 'n vraag vra en ek wil hê julle moet vir ons antwoord. Want ons wil almal weet wat of almal weet wat in en om doen. Baie mense sê ons is 'n NPO. Ons is nie 'n NPO nie, julle. Ons is glad nie 'n NPO nie. So daar's een minder om van te raai. Kom ek wys gou vir julle hier waar ek nou staan, hier by The Palm Lifestyle Center waar ons kantoor is. Het ek darm see uitsig en dit is wonderlik. Dit lyk of daar diamante op die see is, so blink dit en hoe mooi is dit. Ek wens elkeen van julle kon dit sien vandag. Maar ja, my vraag vandag is: wat dink jy doen in en om? In en om Weskus, in en om Moederstad, in en om Swartland, in en om Hoëveld, in en om Platteland, Tuinroete, Jacaranda en Suid-Afrika. Hoekom is daar 'n blad soos in en om? Laat weet vir ons in die kommentaar. Ek sien uit om te hoor. Wat sê julle? Nou ja, soos ek gesê het, ons kantoor is hier in The Palm Lifestyle Center in St Helena Bay hier op die Weskus. En hier is 'n hele paar plekke wat julle moet besoek wanneer julle hier by ons 'n draai kom maak. O ja, ek het vergeet, ons het 'n nuwe blad ook, in en om rondrits. Hier aan waar ek nou kyk is die Seester restaurant, die Seester kombuis. Hierdie restaurantjie het geen bekendstelling nodig nie. Hy is al baie baie lank al hier. Dan het ons Vreek Eiendomme, ons het 'n bouhouwinkel, ons het die Seester boutique hierso, ons het Simplicity. Ons het selfs 'n barber hier onder. Ons het Knorvarkie, ons het Art Haber ook. 'n Pragtige klein galery wat baie baie meer doen as net kuns teen die muur het. Kom besoek hulle gerus. Hulle is net Vrydag, Saterdag, Sondag oop, sover ek weet. Ons het Knorvarkie, ons het eiendomsagente, ons het prokureurs. Ons het koffiewinkels. Ons het Bietjie Uniek wat regtig iets van alles verkoop. Jy sal nie spyt wees om daarin te gaan nie. Van 'n chippie tot skottelgoedwasser, jy gaan dit daar kry. En dan het ons so 'n inligtingsgangetjie hier waardeur jy kan loop waar allerlei goedjies geadverteer word van wat gebeur hier in ons dorp, kaarte. Ons het die immergroen en baie bekende Stella Brouwer ook hier by ons. Ons het Soylent Sou. Ons het ook die baie bekende Elton Lesh hier wat ook 'n kunsgalery het. Ja, ons het 'n dierekliniekkie. Ons het 'n cell repair en smoke. Ons het nog eiendomsagente. Ons kantoor is hier bo. Natuurlik het ons Motherwell Charlies. Ons het Suster Trudy wat Ivies doen. Ons het 'n pet shop hier. Ons het 'n nailboetiekie. Ons het eintlik twee hier. Ons het 'n boekwinkel hier. Kyk hoe sit daai tweeetjies daarso. Ma en dogterspan en hulle is 'n gedigtespan hier by High Tide boekwinkel. Ja, ons het West Coast Nuus waar Belinda is. Ons vandag. Ek maak net gou 'n videoetjie van die palm. En ja, ons is dan hier op. Hier is Belinda by West Coast Nest. Belinda, sê gou hallo vir al ons kykers. Dis Belinda daai. Ja. As jy 'n pannekoek soek, lekkerste pannekoek op die Weskus. Hier gaan ons op. Ons het 'n pizza plek hier. Ons het plek wat rouvis verkoop en ook gaarvis takeaway. En hier gaan ons op na ons kantore toe. En dan hier is In en Om se kantore. So vertel julle vir ons. Wat dink julle doen In en Om? Watse blad is dit? Wat is dit wat hulle vir die gemeenskap het? Nou ja, julle moet mooi loop. Kom ek vat gou vir julle hier deur. Miskien is hier vir julle so 'n Hier doen ons gewoonlik gaan groot radio se uitsendings. Hulle is net vandag in Melkbosstrand. Hier is 'n administratiewe kantoor. Jy kan sien word allerlei goedjies gedoen. Hier is 'n studio. Julle het hierdie toneel al 'n paar keer gesien. En dan hier is 'n mannekamer waar baie produksies gedoen word. So ja, laat weet vir my, wat dink julle doen In en Om? Ek wag in spanning om te hoor. Nou ja, mooi loop julle, geniet 'n lieflike dag hier op die Weskus.